Jeremia hoofstuk 51. Die Here sê, ek sal 'n verwoester aanhits teen Babel en die inwoners van Babel. Ek stuur vreemdelinge na Babel wat hulle sal verstrooi. Op die noodlottige dag sal hulle Babel van alle kante af aanval en hulle sal die land kaal steel. Moenie die boogskutters kans gee om hulle boë te span of hulle gevechtsklere aan te trek nie. Moenie die jong mense spaar nie. Nee, roei die hele leer uit. Hulle sal dood neerval in Babel of dodelik gewond in die strate lê, want ek het Israel en Juda nie in die steek gelaat nie. Al is hulle land vol oortredings teen die Heilige van Israel, is ek steeds hulle God, die Here, die Almagtige. Vlug uit Babel, red julle self, moenie dat Babel se sonde julle vernietig nie. Dit is die tyd van die Here se wraak. Hy gaan die stad nou terugbetaal. Babel is 'n goue beker in die Here se hande. Die hele wêreld drink daaruit en word dronk. Die nasies drink van die wyn en verloor hulle verstand. Skielik het Babel nou ook geval en is verwoes. Huil oor die stad, gee vir haar medisyne, miskien is daar genesing. Ons sou die stad help as ons kon, maar niks kan Babel nou meer genees nie. Vergeef van die stad, laat elkeen na sy eie land teruggaan. Die oordeel oor die stad reik tot by die hemel, styg tot by die wolke. Die Here het ons onskuld bewys. Kom ons vertel in Jerusalem wat die Here ons God gedoen het. Maak julle pyle skerp, neem julle skulde op, want die Here het die gedagte by die koning van die Medeërs laat posvat, om op te trek teen die Babyloniërs en hulle te vernietig. Dit is hoe die Here wraak neem, hom wreek oor sy tempel, lig die vlag om die mure van Babel aan te val, versteek die wagposte, plaas wagte oral uit, stel hinderlae op. Die Here het 'n plan met die Babyloniërs, hy voer dit uit. Julle woon langs baie water, julle is skatryk, maar julle einde het aangebreek, julle lewensdraadjie is geknip. Die Here die Almagtige sweer by homself. Julle vyande sal oor julle spoel soos 'n swerm sprinkane in 'n koringland. Hulle sal die oorwinning oor julle uitskuw. Deur sy krag het hy die aarde gemaak, deur sy wysheid die wêreld tot stand gebring. Deur sy insig het hy die hemel uitgestrek. As hy praat, is daar donderweer in die hemel. Hy laat die wolke opstyg oor die aarde. Hy laat die weerlig blits as dit reën. Hy laat die wind uit sy stoorkamers kom. In vergelyking met hom is elke mens 'n dwaas, sonder enige kennis. Goudsmede maak afgodsbeelde, maar hulle kom in die skande. Hierdie beelde is 'n leuen, want hulle haal nie asem nie. Afgode is eintlik nutteloos, 'n bedrogspel. As die tyd van afrekening kom, sal hulle vernietig word. Maar die God van Israel is nie so 'n afgod nie. Hy het alles wat bestaan gemaak, ook sy eie volk, sy besonderse besitting. Hy is die Here die Almagtige. Jy is my hamer, my oorlogswapen. Ek gebruik jou om nasies mee te verpletter en koninkryke te verwoes. Ek gebruik jou om perde en ruiters mee te tref, ook strydwaans met hulle bemanning. Met jou hulp sal ek mans en vroue uitwis, ook ou mense en kinders, jong seuns en meisies. Ek het jou gebruik om die herdes en hulle vee uit te roei, so ook plaaswerkers en hulle osse. Ek sal jou gebruik om regerders en amptenare te vernietig. Die Here sê ook, voor julle oë sal ek Babel en die Babyloniërs terugbetaal vir al die kwaad wat hulle aangerig het in Jerusalem. Julle sal dit sien gebeur. Dit kan jy maar weet, vernietiger van die aarde, verwoester van die wêreld. Ek is jou vyand, sê die Here. Ek sal teen jou optree, ek gooi jou teen die berghange af. Ek maak jou 'n verskroeide berg. Jy sal vir altyd verwoes lê. Niemand sal uit jou rommel 'n klip kan gebruik vir 'n hoeksteen of 'n steen vir die fondasie nie, sê die Here. Hou 'n vande op oor die land, blaas op die ramshoring onder die nasies. Berei die nasies voor oorlog teen Babel. Roep die koninkryke van Ararat, Mini en Askenas op teen Babel. Stel dan 'n bevelvoerder aan en kom met soveel perde soos 'n swerm sprinkane. Bring die lees van die konings van Media, hulle leiers en die amptenare, en al die lande waaroor hulle regeer teen hulle. Die land bewe en krul, want die plan van die Here staan vas teen Babel. Hy maak Babel 'n verlate plek, niemand sal daar bly nie.
Die soldate van Babel veg nie meer nie. Hulle sit nie 'n voet uit hulle versteekte skuilings nie. Hulle moed is gebreek. Hulle is so bang soos vroue. Hulle huise is aan die brand, die stadshekke afgebreek. Van oral kom boodskappers aangehardloop met nuus vir die koning van Babel. Die stad is van alle kante af ingeval. Al die ontsnaproetes is afgesny. Die versterkings is aan die brand gesteek en die soldate is lam van angs. Die Here, die Almagtige, die God van Israel sê, Babel is soos 'n dorsvloer waar hulle koring trap. Binnekort sal Babel se oestyd aanbreek. Koning Nebukadnesar van Babel het ons verpletter en al ons kragte getap. Hy het ons soos 'n groot monster ingeslag. Hy het sy mag volgemaak met ons skatte. Hy het ons uit ons eie land gegooi. Die mense van Jerusalem sê, mag al die geweld wat ons moes deurgaan na Babel terugkom. Jerusalem sê, mag die Babyloniërs die skuld vir ons bloed betaal. Die Here sê vir Juda, ek sal julle saak behartig en namens julle wraak neem. Ek sal Babel se waters en fonteine laat opdroog. Babel sal verander in 'n bouval, 'n leeplek vir jakkalse, 'n plek wat mense met afgryse en veragting vervul. Niemand sal meer daar woon nie. Hulle brul saam soos leeu's, grom soos leeuwelpies, terwyl hulle nog dronk is aan die wyn. Berei ek vir hulle 'n ander fees. Ek sal hulle dronk maak sodat hulle vrolik kan raak. Hulle sal in die slaap raak en nooit weer wakker word nie, sê die Here. Ek sal hulle na die slagpale bring soos lammers, ramme en bokke. Hoe verskriklik is die val van Babel? Vroeër geprys deur die wêreld, nou sal Babel afstootlik wees onder die nasies. Die see het opgestoot en oor Babel gespoel. Die stad lê toe onder die golwe. Babel se stede lê in puin, 'n droë land, 'n woestynland. Niemand woon meer daar of gaan selfs naby verby nie. Ek sal Baal in Babel straf. Ek sal hom laat uitspoel wat hy ingesluk het. Die nasies sal hom nie langer aanbid nie. Ja, Babel se mure het omgeval. My volk, maak dat julle uit Babel wegkom. Vlug vir julle lewens, want die Here se woede gloei. Moenie angstig raak as julle in die land die nuus hoor van magte wat optrek nie. Elke jaar is daar sulke stories in omloop van leiers wat teen mekaar veg. Kyk, die tyd kom dat ek Babel se afgode gaan straf. Die hele land sal in die skynne kom en lyke sal oral rond lê. Die hemel en die aarde en alles daarin sal sing van blydskap oor Babel, sê die Here. Van die leers van die verwoestende vyand sal uit die noorde teen Babel optrek. Babel het baie mense van Israel doodgemaak. Hulle het ook baie ander mense in die wêreld doodgemaak. Nou is dit hulle beurt om te sterf. Julle wat die dood vrygespring het, vlug, moenie staan en talm nie. Al gaan julle na veraf lande, dink aan die Here en aan Jerusalem. Julle sê, ons is verneder, ons is beledig en skaam, want vreemdelinge het die Here se tempel ontwy. Die Here het geantwoord, die tyd kom dat ek Babel se afgode straf. Gewonde mense sal oral deur die land kreun. Al reik Babel tot aan die hemel en al is die torens versterk, nogtans sal die vernietigers teen die stad optrek, sê die Here. Hoor hoe skreeu hulle in Babel, dis die geluid van groot vernietiging in die land van die Babyloniërs. Van die Here verwoes Babel, hy laat die rumoer opbou. Die vyand sal met 'n gedreun teen hulle aanstorm, soos 'n groot massa water. Hulle oorlogskrete sal deur die stad klink. 'n Vernietiger trek op teen Babel om die stad te verwoes. Hulle vang die soldate en slaan hulle wapens aan stukke. Omdat die Here 'n God is wat regverdig straf, kry hulle wat hulle verdien. En maak die leiers, amptenare, wyse manne, bestuurders, bevelvoerders en soldate dronk. Hulle sal in die slaap raak en nooit weer wakker word nie, sê die koning wie se naam die Here die Almagtige is. Die Here die Almagtige sê ook, Babel se mure is baie dik, maar sal gelyk gemaak word met die grond. Die stadspoorte is baie hoog, maar vuur sal dit verbrand. Baie werkers uit ander lande het vir hulle gewerk, maar dit was te vergeefs. Vuur sal hulle werk verbrand. Die profeet Jeremia het 'n opdrag saam met Seraja na Babel toe gestuur. Seraja was die seun van Neria en kleinseun van Magsia. Hy het saam met koning Sedekia na Babel toe gereis. Seraja was verantwoordelik vir die reisreëlings. Dit was in die 4de jaar wat koning Sedekia oor Juda geregeer het.
Jeremia het al die rampe wat Babel gou sou tref op 'n boekrol geskryf. Hy het vir Seraja gesê, wanneer jy in Babel kom, moet jy alles wat in die boekrol geskryf staan hardop lees. Dan moet jy sê, Here, U het gesê, U gaan hierdie stad verwoes. Geen mens of dier sal meer hier wees nie, die stad sal vir altyd leeg en verlate bly. Wanneer jy die boek klaar gelees het, maak dit vas aan 'n klip en gooi dit in die Eufraatrivier. Sê dan, dieselfde sal met Babel gebeur. Babel sal sink en nooit weer opkom nie. Dit sal gebeur omdat die Here rampe oor hulle sal bring. Al hulle mense sal vernietig word. Hier eindig die boodskappe van Jeremia.